Hi TikTok fam, ek hoop dit gaan goed met julle. Net 'n gedagte deel. Sommige van ons vind ons vrede in net die feit dat ons gesond is en dat jou familie is alright. Dan voel jy jy's okay. Sommige van ons vind ons vrede in die feit dat daar's genoeg geld in jou rekening. Jy het genoeg om aan te gaan of jy het die droomkar wat jy wou gehad het, jy jou droomhuis. Sommige van ons vind ons vrede in Christus. Ek sit vanoggend regop in my bed en ek vra vir myself, wat maak my rustig? Wat gee my daai vrede, daai rustige slaap? En dit kom by my die feit dat ek in Christus is. Die feit dat ek in Christus is. En die feit dat ek in Christus is, sit my in 'n posisie om in te tree vir my familie en om in te tree vir die waarvoor ek lief is en selfs vir die wêreld, vir my neighbor. Ek is in 'n posisie waarin ek my vrede in God vind. My vrede vind in die feit dat my voete is vas en ek staan ferm op 'n rots. My vrede is in iets baie groter as net materiële dinge, as net goed wat ek kan sien. Want dierbaar is, ons lewe in 'n wêreld waar die goed wat ons sien is nie so groot soos die goed wat ons nie kan sien nie. Die goed wat ons nie kan sien nie, dis daai dinge wat impak maak. En ek sê vir die Here dankie dat ek my vrede in Hom vind. Die feit dat ek weet ek is nie aan my eie genade oorgelaat nie, want soms kan jy jou eie groot vyand wees. Maar omdat jou lewe nie jou eie is nie, het ek vrede, want ek weet ek is in 'n groter hand. Ek het 'n God wat my beskerm en wat beheer het oor alles en almal op, onder en bokant hierdie wêreld. Hy is my vrede, dierbares. En God het vir almal van ons daai vrede gegee. Wat maak ons met dit? Ek verkies daai vrede. Wat verkies jy?